Wie is opgewonde oor beurtkrag? Beurtkrag maak ons moeg. Beurtkrag laat ons wiele afkom. Beurtkrag laat ons machinerie seer kry. Laat ons voel ons word in die donkerte gelaat. En hierdie selfde effek wat beurtkrag het op ons fysiese lewe, het ons ook baie keer in ons geestelike lewe. Ons voel moedeloos, moeg, afgemat. Ons voel ons kan nie aangaan nie. En dan kom die Here en gee 'n belofte, veral nou oor hierdie Pinkstertyd. Hy sê in Handelinge 1 vers 8, maar julle sal beurtkrag ontvang. Nee, sien wat hy daar sê nie? Hy sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterstes van die aarde. So, as jy krag kort kom, wil ek jou aanmoedig. Wag op die volheid van die Heilige Gees. En dan die wonderlike is die volheid van die Heilige Gees in 'n mens kom en jy daai krag ontvang. Is dit die krag wat ons deurdra? En hoor hoe wonderlik is dit wanneer hy ons daai krag gee om sy getuies te wees. Gee die woord ons ook 'n belofte in Openbaring 12 vers 11. En ons sal hom oorwin deur die woord van ons getuienis en deur die bloed van die lam. Wie is daai wat ons oorwin? Is die vyand, die duiwel sal ons oorwin. Ons sal staande bly tot in die einde van tyd, tot Jesus ons kom haal. So soek vir daardie onuitputbare bron van krag, die Heilige Gees krag in jou lewe.